Hallo liewe neefs en niggies en enige iemand wat geïnteresseerd is in interessante stories. Ek kan onthou dat oupa so trol gekoop het in Noorwe. Ons is nou hier in Noorwe in Bergen, die Troll Lake, en ek kan amper sweer oupa het so trol gekoop. Hy het so gelyk met so stok. En hy is omtrent 10 cm hoog. En wat ek verder kan onthou, ek moet nou uit die pad kom en sy wil die deur oopmaak en ek sit op die grond. En wat ek verder kan onthou is, laat, ek weet nie of ek het reg onthou of nie, maar ek dink of Tannie Wilna of oom Abri het vir oupa gesê, hy moet ontslaa raak van die trol, want dit is soos die tokkelossie of iets, daar's 'n vloek, mens moenie 'n trol in jou huis hê nie, want dit is nie Christelik nie, dit is demonies. En ek weet nie of ek dit net dink, soos tannie, wat is ouma se sussie, wat deur die kar se sleutelgat geklim het toe die kar gebrand het, tannie Christine se suster, kan nou nie 'n naam onthou nie, maar sy het mos deur die kar se sleutelgat geklim toe sy klein was. So ek weet nie of dit so 'n tipe storie is nie, maar dis wat ek kan onthou as kind. So, mooi bly, groete uit Noorwe. Sê groete Katrien. Waar is jy? Hallo. Groete uit Noorwe, Bergen.